Stad Vlam, televisiestasie. Ek het hier vandag Tannie Dina wat in die kombuis werk. Tannie Dina, hoe laat staan Tannie gewoontlik op? 5:00 elke oggend moet ons opwees, anders kry ons nie die ontbyt betyds klaar nie. So daar's niks laat slaap vir die kombuis nie. Praat van ontbyt, hoeveel eiers maak Tannie? Breek oop en maak Tannie? Ons werk eintlik met 75 dosyn eiers vir so 550 kinders of mense. En ons werk nie met eiers soos in eiers in die dop nie. Ons kry sulke sakke wat ons eierpulp noem. En dit is so 100 eiers in 'n sak wat die eierplaas vir ons klaar voorberei sonder dat ons die doppe hoef oop te breek. Dit is baie minder werk. Tannie, ja. Hoeveel ure werk Tannie gewoontlike dag? My skat, vanaf ons opstaan tot ons laat vanaand bed toe gaan. So daar's nie eintlik rus, baie ruskans nie. Van 5:00 in die oggend maklik tot so 12:00 in die aand.